Goeiemôre graad 9. Vandag gaan ons 'n bietjie kyk na vergelykings. Dis ons volgende tema waar ons dan vir x moet oplos. Kom ons kyk na 'n paar voorbeelde. Reg, by ons eerste voorbeeld wat ons kry, het ons 1,1x is 2,2. So my eerste stap is om 1,1 by die x weg te kry, want ons wil vir x alleen hê. So ek deel met 1,1 hier en ek deel ook met 1,1 aan die ander kant. So my antwoord is dan x is 2,2 gedeeld deur 1,1 en dit geef my x is gelijk aan 2. By nummer 2 moet jy al jou x alleen aan een kant kry en jou getalle aan die ander kant. So hierdie 3,2x gaan jy aftrek aan daai kant en hierdie 2,1 gaan jy aftrek aan die ander kant. So ons het 4,3x minus 3,2x is minus 2 minus 2,1. So hierdie by mekaar gaan tel, kry 1,1x en min 2 min 2,1 is min 4,1. Om nou vir x alleen te kry, gaan ek deel met 1,1 dwarsdeur, so ons kry min 4,1 gedeel deur 1,1 en dit geef my antwoord van x is 3,73 as ek het afrond tot 2 desimale syfers. My derde voorbeeld gaan ek vir 2 vat en om binnen in hierdie hakkie van my inmaal, net soos wat ons produkte gedoen het, 'n rukkie terug. So jy vat vir 2 en maal om met die 1,2x, dan kry jy 2,4x. En dan vat jy weer vir 2 en jy maal om met die 3,3, dan kry jy 6,6. En nou gaan ons die 6,6 aftrek van die 22,44 af. En dit gee dan vir my 2,4x is gelijk aan 15,84. En om nou vir x te kry, gaan ek deel met 2,4 reg deur. So 15,84 gedeel deur 2,4 geef my x se waarde is 6,6. Die huiswerk wat jy vir my kan doen is op oefening 4.4 en 4.5 op bladsy 39 en 40.